tussentyd, ek dink in 2008, het ek die voorreg gehad om genomineer te wees as Boer van die Jaar in die Noord-Kaap, en ek het ook die toekenning gekry as nasionale Boer van die Jaar. En daar is net omtrent so 27 van ons in die hele wêreld, van Suid-Afrika, nie die hele wêreld in Suid-Afrika, wat lewe. Jy kry die jongste nasionale Boer van die Jaar, sy ouderdom is omtrent so 38, 40, 30 jaar daarby is 70 jaar. So ons is 'n baie close groep. Daar's groot mense in daai groep. Dit is Charles Senekal, Louis de Kok en Piet, Karstens. So kan julle opnoem. Daar's baie groot mense in daai groep en dis 'n voorreg. En maar weer eens, onthou ek het voorheen gesê, sorg dat jy omring met die regte mense. Moet net nie 'n uur of 2 ure van jou tyd mors om jou met junk op te hou nie. Dit is talente wat die Here vir jou gee wat jy dan mors. Geniet jouself en geniet jou sosiale lewe, maar dit gaan jou nêrens bring nie. Dit is nie die goed vir jou erg bring nie. Toe het my volgende visie in my lewe begin en dis omtrent waar ek nou is. En gesê, ek wil nie net boer nie. Ek wil werk verskaf. Ek wil waarde toevoeg in my produkte. En ek is 'n besproeiingsboer. Ek het met grombone geboer. Toe begin ek in 2000 my eerste grombone fabriek. Ek het op 1999 eers eintlik opgestart het. Hy was half gebou. As ek praat van 'n grombone fabriek, dan praat ek iets van 10 meter by 15 meter groot. Dit was my eerste fabriek. Ek boer met katoen. Ek het 'n visie gehad om 'n katoenfabriek in te bring van Georgia wat ons ingebring het. Ons gaan volgende jaar 10.000 ton katoen hanteer. Dit is 'n pragtige plek. Dit is die grootste katoenfabriek in Suid-Afrika. Ons is baie trots. Ons is klompie boere daar, ek so op die direksie daar. Ek is aandeelhouer daar. Die ander gewas waarmee ek boer is lucerne. So ek ook hoe voeg ek waarde toe. Stadium het ek gekontrakvoer by TriStar. Ek het op 'n stadium 7000 bees gehad by TriStar, wat ek my mielies deurgesit het en my koringstroo deurgesit het en my lucerne deurgesit het. Toe ek betrokke geraak by Frans Voliter, hulle is 'n melkery wat kom van Onkali af. 'n Pragtige besigheid. Ongelukkig is Frans huidiglik nie met ons nie. Hy het die besigheid begin. Onkali was die pionier gewees daar. Shaw was ook betrokke daar. Ek gee hulle alle krediet. Toe het ons die melkery verdriedubbel. Huidiglik is Kali, Frans se seun, Kali Voliter, het Frans se aandeel oorgevat. Die vennote daar is Kali en ek self. Ons verskaf huidiglik omtrent 1/3 van Botswana se melk. Vir julle jong mense om 'n idee te gee. Ons melk genoeg melk daar om die hele Koffsie kampus en die hele Pikke kampus elke student elke dag 'n half liter melk te gee. Dis die volume melk wat daar uitkom. Dis 'n ander vertakking wat ons waarde toegevoeg het en wat ons verder doen. Ons is besig om 'n verpakkingeenheid op te sit wat so 4 miljoen liter melk per dag verpak. En so ons vat hom van die boer deur die melkery en ons gaan hom op die choppies en die Shoprite en Checkers rakke se daarso. Dit is maar my motto in die boerdery. Ek probeer in die eerste plek probeer nie net waarde toepas nie, die is 'n belangrike een. As jy waarde wil toepas, doen dit op 'n skaal wat jy internasionaal kan meet. Jou kompetisie is nie jou maats nie. Jy moet jou nooit meet teen jou maats nie. Gaan staan voor die spieël en meet jou teen jouself. Gaan vra vir jouself, wat is my talente? En dan mik jy net bietjie hoër as dit. Elke slag. Moet nooit mik waar jou talente is nie, want dan gaan die Here nie vir jou byvoeg nie. 'n Mooi storie. My seun vra vir my so rukkie terug met ry in die voertuig. Hy vra, "Pa, wie het jou besigheid geleer?" Wat is my seun? Hy is standaard 8. Hy is so oud soos ek was. Toe ek my eerste besluit geneem het. Ek sê vir hom, "Pieter," sy naam is Pieter. Ek sê vir hom, "Pieter, weet wat, niemand nie. Kom ons verduidelik hoe werk dit." Tot ek staan 8 was, het ek 2 talente gehad. En ek het die Here sê, "Here, ek wil graag." En ek het die Here in my lewe ingenooi en ek het die Here my pa gemaak, plaaslik en bode. En onthou julle ek het gesê, ek het so met so min begin en ek het al iewers gekom. Wie het vir my laat erf? Nie my aardse pa nie, my hemelse pa.
Hy het die geleenthede gegee. Hy het die deure oopgemaak wat moet oop wees. Hy het die deure toegemaak wat ek gedink het moes oop wees. En hy het my geguide die hele tyd. En goed, hy het my laat erf, en ek erf nog steeds vandag. Ek kan julle daarmee van hoe my erfporsie gewerk het, kan ek vir julle uur lank besig hou, hoe die Here goeders in plek gesit het. Pieter vra vir my, pa, weet jy besigheid geleer? Ek sê hom, Pieter, ek het 2 talente geërf. Ek dink die klomp mense om my wat 6-7 talente het. En ek het hulle gebruik, en die Here het na my gekyk as sy kind, en hy het gesê, vragtig, hierdie seun van my gebruik sy volle 2 talente, en hy geef my 'n derde een by. En die derde talente is nie net IK, intelligensie, besigheid, dis mense ook. Want tot ek 2 talente, toe werk ek met 20 mense. Toe geef my 'n derde talent by. En hy sê, ek gaan vir jou nog 10 van my kinders byvoeg om na te kyk. En toe werk ek met 30 mense onder my. En huidiglik dink ek, sit ek so met 7-8 talente. Ek verskaf werk. Ons verwerk so 35-40% van Suid-Afrika se grondbone. Ek voer uit omtrent 40-50% van Suid-Afrika se pekanneute. Ons verskaf 1/3 van Botswana se melk. Die boerdery ek het op stadium 2000 hektar besproeiing geboer. Ek het dit kleiner gemaak. Ek hanteer heiliglik so 800 hektar. Ek het die boerdery, ons het 'n kwekery waar ek op die direksie is, wat die grootste kwekery in die land is. Dan is daar nog so 'n paar ander goedertjies. Nou, as ek vat hoeveel mense werk vir die besigheid, is 'n paar duisend mense. Ek gaan nie presies nog kan sê nie, ek werk nie met die mense almal saam nie, maar hy voeg mense by soos jy na hulle kyk. Huidiglik is my plig om jong mense en mense om my bestuur, ek sê wat 'n vertakking as leiding te gee. En die Here het talente vir my bygevoeg. So om vir enige jong man te antwoord wat gevra, hoe word ek 'n goeie besigheidsman? Hoe kom ek ergens in die lewe? Gebruik die talente wat jy het. En gebruik dit in volle en daar sal vir jou bygevoeg word. Dis hoe dit werk, is baie eenvoudig. Die Heilige Gees lei jou. Hy gee jou die wysheid, hy gee jou die insig. Kom vertel julle nog 'n tip. Ek is eergister praat ek met die direksie van 'n groot koöperasie. Voor ek na hulle toe gaan, sê ek vir die Here, Here gee my wysheid. Ek vra dit altyd. Ek sê, Here gee my guns by die mense. Koning Dawid het na die vyand toe gegaan en die Here het vir hom guns by die vyand gegee. Die ou met wie jy besigheid doen in die besigheidwêreld, ek doen my besigheidsomset is oor 'n biljoen rand. Vergeet wat die nommers is. Baie min van hulle ken die Here, which is fine. Jy ken die Here. Jy kan vir die Here vra, gee my guns by daai persoon. En jy kan kom met jou hart uit. En as jy daar uitstap, onthou om vir die Here dankie te sê vir die guns wat hy vir jou gegee het. Want ek sien dit. Ek sien die wysheid wat hy vir 'n mens gee. Onthou, ek het eintlik net 2 talente. Al het ek die vermoëns heiliglik van 7 of 8 talente. Ek het regtig net 2. Die ander is alles net guns wat die Here vir my gee. Ek was so 4-6 weke terug in Guangzhou in China. En sy grootste koper van boomneute in die wêreld. Hulle het my gevra om as hoofspreker op te tree by die land wat die grootste ekonomiese eenheid het en dit om vir hulle te kom vertel hoe werk pekanneute in die wêreld in Suid-Afrika en Mexico en dit. Ek gaan gereeld oor, hierdie jaar het ek 5 lande besoek vir besigheid en die goeders, so ek travel nog baie. En dis die grootste voorreg wat ek het, is om terug te kom en te besef, ons bly in 'n land wat ons soveel voorregte het. Wat my hartseer is jong mense wat heenkom by ander lande gaan soek. En wat ek sien by die ander lande is daar is min mense wat die Here regtig daar dien. Dit gaan baie oor kapitaal, dit gaan baie oor finansies, dit gaan baie oor statusbewustheid, dit gaan baie oor wie ek is, wat ek bereik het in die tipe goed. Maar daai mense is leeg. Ek ry met die mense in Hong Kong rond wat hulle Maseratis ry. Ek ry met die mense rond wat hulle Ferraris ry en die mense is leeg. Ek gaan besoek die mense wat groot besigheidsmense wat finansiëel baie welig is.
waarvan ons maar druppel in die emmertjie is. En die grootste ding wat ek sien, is hulle praat net oor hulle kapitaal, en hulle geld, en hulle self, en hulle eie ek. En moet nooit in dit vervang. Gee altyd die Here al die eer. Dit is my regtig 'n voorreg om al hierdie dinge met julle te deel, en dit kom my hart uit. En ek is nie iemand wat vol van myself is nie, dis regtig nie dit nie. Ek gee die Here al die eer. Ek onthou baie goed die aand tot ek die toekenning gekry het as die nasionale boer van die jaar. Ek het voorgestaan en gesê, weet julle wat, daar buite is nog 10.000, 20.000 boere wat selfe boere as ek, wat baie beter boere as ek. So van julle klomp wat luister na die video klip, daar's duisende van julle wat baie verder kan kom as wat ek gekom het, wat ook net 2 talente het, wat die Here wag om die res vir julle by te voeg. En gaan in, moenie 'n uitdaging as te hoog beskou nie. Moet net nie op jou lauwere sit nie, moet net nie laat 'n jaar verbygaan, wat jy nie jou alles gee, en vir die Here vra om jou te help nie. Moenie tyd mors nie. Daar's baie geleenthede. Moenie na die politiek kyk nie. Moenie jou ore uitleen vir al die negatiewe gemors daarom nie. Daar's al hoe minder mense wat wil pogings aanwend, wat met alles geleenthede gryp. En dis hoekom die paartjies wat so skerp in die kat sit om dit bo uitkom. Baie dankie. Ja, ons die hele storie wat min dink ek van weet, wat hom weer is maar eintlik 'n massiewe lewensles, om te sê. Nou so gou draai dit alles. Ja. En dit haal so kort uit. En sê, sorg dat jy jou krag en leiding en wysheid van die regte, want so nie is jy niks. Ja. Jy het eintlik nog net 2 talente. Ja. Al gebruik jy 7 of 8 of 10. Ja. Wat vir jou bygevoeg is, jy het net 2. Ja. Jy kan baie gou weggevat word. Dan sit jy weer net met jy 2 talente. Dit was 'n voorreg vir my. Ek is Alfons Visser. Dankie dat julle my ontdek het vandag. En ek hoop hierdie beteken iets. Al beteken dit net vir een persoon iets, dan is dit die moeite werd. Dankie. Ek glo hierdie sal baie beteken vir elke liewe persoon wat dit kyk. 2 dinge wat die meeste uitgestaan het, is om deur altyd hard te werk en op die Here te vertrou dat jy sukses sal behaal. Ons kon hom nie weggaan sonder om net 'n toer te kry van die fabriek nie, maar ons moes eers die pakkie aan hê. 'n baardlappie. Baardlappie, want jy gaan nie seer kry in die fabriek nie, asseblief. Kyk. Een van die dae wou ons so begin gly of ry of bly. Nee. Ongelukkig mag ons glad nie binne in die fabriek afgeneem het nie. So ons het net 'n paar foto's gekry wat ons vir julle vinnig kan wys. Julle sal myself moet gaan loer en julle eie toer gaan kry by Golden Peanuts. Maak ook seker dat julle die bonus episode van Klein Callie Voliter nie misloop nie, waar ons 'n bietjie 'n draai gemaak het by die melkery. En soos altyd, onthou om jou besigheid te gaan lys by ons webwerf www.ontdek.co.za, lys jou besigheid. En so spog die Valarts nie net alleenlik met oom Alfons Visser as nasionale boer van die jaar nie, maar ook met Jaco Strauss as nasionale jong boer van die jaar wenner. Hy is ons volgende episode, so kom en ontdek hom saam met ons.